Van die swaarste dinge in ons lewens gebeur dikwels daar waar ander mense dit nie kan sien nie. Langs 'n siekbed, in 'n hospitaalkamer, agter 'n toevoordeur, in 'n huis waar niemand anders sien nie, in die stil kantoor waar jy dinge moet maak werk, of daar waar jy alleen is met jou eie gedagtes in jou kombuis of in jou voertuig of op jou lande. Elke dag sien en groet ons baie mense en baie keer sê ons vir mense, nee wat, dit gaan maar goed. Maar as ons omdraai en alleen is, wag die werklikheid waarvan min ander mense weet. Dan kan 'n mens begin wonder, die Here is almagtig en sy koninkryk is groot, maar sien hy ook my kleiner verborge nood raak? Is Jesus ook Here binne die privaatheid van my huis en my lyding en die privaatheid van my lewe? Goeienaand, welkom weer by ons aandgodsdiens. Ons gaan vanaand voort met ons skriflesing uit die Evangelie volgens Markus. En vanaand lees ons dan hoofstuk 1 vanaf vers 29 tot 31. Ek lees vir ons vanaf vers 29. Toe die mense uit die sinagoge kom, het hulle saam met Jakobus en Johannes reguit na die huis van Simon en Andreas toegegaan. Die skoonma van Simon het daar met 'n hoë koors siek gelê en hulle het hom dadelik van haar vertel. Hy het na haar toe gegaan, haar hand gevat en haar regop gehelp. Toe het die koors haar verlaat en sy het hulle bedien. Tot sover uit die woord van die Here. Die woord van God is lewend en kragtig. In die vorige gedeelte wat ons gelees het, was Jesus in die sinagoge in Kapernaum. Daar het hy met gesag geleer en hy het 'n onrein gees uitgedryf. Dit was 'n openbare en 'n dramatiese gebeurtenis. Daar was baie mense, die mense was verstom en ons lees die berig oor hom het uiteindelik vinnig oor die hele landstreek versprei. Maar nou verander die toneel skielik. Jesus verlaat die sinagoge en hy gaan saam met sy disippels na Simon en Andreas se huis toe. Markus vat vir ons van 'n openbare gebeurtenis, 'n openbare byeenkoms by die sinagoge, na die privaatheid van 'n gewone woonhuis. Van die konfrontasie met die magte van die duisternis, na die siekbed van 'n enkele vrou. Simon se skoonma lê met koors in die bed. Sy kan nie opstaan nie, sy kan nie haar gewone plek in die huishouding inneem nie, sy kan nie haar gewone dagtaak verrig nie. Sy's hulpeloos, sy's baie siek, sy's afhanklik van ander mense. Die mense in die huis vertel vir Jesus dadelik van haar. Nou is dit opvallend hoe eenvoudig dinge gebeur. Daar is nie 'n lang toespraak nie, daar is geen indrukwekkende geloofsverklaring nie. Daar's nie indrukwekkende dinge wat gebeur nie. Hulle bring bloot haar nood onder Jesus se aandag. Sy is nie in staat om self na hom toe te gaan nie. Ander mense praat met hom oor haar. En dan kom Jesus nader. Hy vat haar aan die hand en hy help haar op. En ons lees, die koors verlaat haar onmiddellik en sy begin hulle weer bedien. Haar genesing is volkome. Sy het nie 'n lange herstelperiode nodig nie. Die vrou wat 'n oomblik tevore nog hulpeloos gelê het, is terug op haar voete en sy is in staat om ander mense te versorg. Hiermee wys Markus vir ons dieselfde waarheid as wat ons in die sinagoge gesien het. Jesus is iemand met gesag. Die onrein gees moes hom daar in die sinagoge gehoorsaam en nou hier in die privaatheid van Petrus se woonhuis moet die siekte ook sy houvas op Petrus se skoonma laat vaar. Maar ons sien hier ook iets meer. Jesus se gesag is nie koud en onpersoonlik nie. Hy kom nader, hy vat haar aan die hand. Sy mag gaan gepaard met ontferming. Hy wat gekom het om die werke van die bose te verbreek, is nie te groot om by die nood van 'n enkele mens stil te staan nie. Hy werk nie net daar waar massas mense dit sien en verstom staan en daaroor praat nie. Hy stap ook 'n gewone huis binne, hy stap ook tot by 'n privaat siekbed. Hierdie vrou is nie 'n openbare figuur nie. Markus noem nie eers haar naam vir ons nie. Ons kan daaruit aflei dat sy dalk relatief
onbelangrik was in die omgewing waarin sy gebly het. En tog is haar nood vir Jesus nie gering of onbelangrik nie. Jesus sien die siekbed wat ander mense nie raak sien nie. Hy ken die uitputting van die versorger wat langs daardie siekbed staan. Hy ken die bekommernis van die gesin wat saam met so 'n sieke in een huis moet bly. Geen huis is te afgesonder, geen kamer te donker, dat die nood wat daar heers, buite sy kennis val nie. Daar waar niemand anders sien nie, die pyn, die eensaamheid, die behoefte, die gemis, die hartseer waarvan min ander mense weet, hy weet daarvan. Geen nood is so privaat of so verborge, dat dit buite sy kennis en sy ontferming val nie. Nou beteken dit natuurlik nie dat elke gelowige in alle omstandighede onmiddellik van elke siekte genees sal word nie. Nee, soms lei God se pad ons langs 'n ander pad as die van onmiddellike genesing en onmiddellike uitkoms. Markus leer ons self dat navolging van Jesus ook soms beteken dat daar lyding op ons pad gaan wees, dat daar selfverloning en kruisopname sal moet wees. Dat Christus na ons kom beteken nie altyd dat ons 'n siektevrye of 'n hartseerlose lewe sal hê nie. Die wêreld waarin ons leef, ja selfs ons liggame, is nog steeds onderworpe aan die gevolge van die sondeval. En eers op die dag wanneer Christus alles nuut sal maak, 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde, sal daar geen siekte en geen pyn en geen hartseer meer wees nie. Maar ja, selfs wanneer hy nie ons omstandighede onmiddellik verander nie, bly hy die Here. Hy laat nie sy kinders buite sy sorg nie. Hy gee genade vir die dag, hy gee krag om te volhard, hy gee hoop wat verder strek as die siekbed, ja selfs as die graf. Daarom is die antwoord op ons vraag vanaand dit: ja, Jesus is ook Here agter die toedeur waar ons in stilte lê. Hy is ook Here in die privaatheid van my huis, waar ek in eensaamheid en in lyding alleen is. Ons weet nie altyd hoe of wanneer die Here sal ingryp nie, maar ons weet wie hy is. Hy is die Here wat altyd nader kom. Hy is die Here wat die hulpelose aan die hand kan vat. Hy is die Here wat die hulpelose oprig en wat uiteindelik alles nuut sal maak. Weet daarom, jou lyding is ook nie buite sy gesigsveld nie. Ook in die stil, verborge nood van jou huis is Jesus Christus die Here. Amen. Kom ons bid dan nou saam. Ons Vader wat in die hemel is, Here, dankie vir 'n nuwe week, dankie vir die genade dat ons hierdie week ook onder U sorg en U hand kan begin. Dankie dat Jesus Christus nie net die Here is in die openbare en groot dinge van die lewe nie, maar ook in ons huise, in ons privaatheid, in ons verborge lyding. Dankie dat hy ons nood sien, dat hy naderkom, dat hy ons nie alleen laat nie. Vader, vanaand bring ons elke sieke, elke versorger, elke bekommerde gesin, elke mens wat in stilte swaar kry, voor U troon van genade. En ons bid, Here, dat U ons tegemoet sal kom in U wysheid en in U genade. Dat U genesing sal gee waar dit U wil is, krag om te volhard, dat U die vaste troos sal gee dat siekte, ja selfs nie eers dood, die laaste sê het oor ons lewens nie. Vader, rig ons op deur U woord en deur U Gees, maak ons lewens getrou en diensbaar aan U en aan mekaar. Bewaar ons en ons geliefdes dan in hierdie nag en lei ons in die week wat voorlê. In Jesus se naam. Amen. God se woord keer nooit leeg na hom terug nie. Hy gebruik dit om mense se harte en lewens te verander. Stuur daarom hierdie opname aan iemand wat vandag nodig het om die woord van die Here te hoor. Vir nog Bybelvoorlesings en skrifgebonde woordverkondiging, volg gerus Gelowig op Pad op Facebook of YouTube of sluit aan by die WhatsApp kanaal waarvoor die skakel hieronder gegee word. Tot 'n volgende keer, vrede vir jou.